die groot moeilijkheid is my stralaar gemeente is. Die oorgang wat ons in 1993-94 gehad het, was een verkeerde oorgang. Dit was een elite samenswering tussen die sakesektor, die ANC elite en die Amerikaanse belangegroepen. Want elkeen van hierdie drie groepen het gekry wat hulle wou gehad het. Professor Sampieter Blanche, bekende econoom, het by sy huis in Stellenbosch met Marielle Vita gesels oor sy nuwe boek Verdeelde Land, hoe die oorgang Suid-Afrika faal. Sakesektor wou 'n oorgang hê. Hulle het in 'n akkumulasiekrisis verkeer. Hulle wou net dieselfde vryheid hê as die Amerikaanse transnationale ondernemings. En hulle het gekry wat hulle wou gehad het. Niemand het vir hulle gesê, maar wat van hierdie skuld by julle opgeheffer. Die ANC het by daai samensprekings gekry wat hulle wou gehad het. Die reg om die land te regeer na 'n demokratiese verkiesing. Wat alles behalwe demokraties is, maar dit daar gelaat. En dat hulle na die demokratiese verkiesing die reg sou hê om 25% van die GDP of van die volksinkome weg te belas en om dit te bestee soos hulle goed dink. Die ANC vermors die belastingbetalers se geld. Streng gesproke is daardie uitdrukking nie korrek nie, want hulle het die reg om 25% van die volksinkome weg te belas. Wat dat mens wel kan sê, wanneer hulle motors van 1,4 miljoen koop en oor see reis, dan mors hulle die geld wat eintlik op die armes bestee moes gewees het. En wat verder gaan, dan steel hulle die geld wat op die armes bestee moet word. Die negatiewe eksternaliteite wat Harry Oppenheimer, al die ander myngroepe, al die ander sakesektore in Suid-Afrika in die een van onreg gepleeg het, was geweldig groot. En dit het alles tot voordeel van die blankes. Die accumulatie van blanke rijkdom gedurende die eeuw van onrecht het gebeur deur swart mense uit te byt en die natuur te bevuil. In November 1993, ek dink het was hier rondom die 20ste daarvan, is ek nie seker nie, het hulle besluit dat Suid-Afrika het $850 miljoen van die WMF nodig om die verkiesing, die oorgang te finansier en om ons betalingsbalanspositie te verbeter. Die WMF was maar te gewillig om die $850 miljoen te gee op voorwaarde dat al 16 'n document moet teken. A Document on Economic Policy. Daardie document is op die 20ste maart in die 94 in Business Day, wat was sy naam daai tyd, gepubliseer. En as een mens dit mooi lees, dan was dit die keerbeleid in embryo vorm. Dit is die Washington Consensus. Jy sien, so op die manier het Amerika seker gemaak dat die nuwe regering hom sal gedra. Mens kan dalk die Amerika's het beskik oor ongelooflike monetaire mag, wat hulle die skroewe kan aandraai. Hulle beskik oor ongelooflike kapitalistiese korporatiewe mag en hulle beskik oor ongelooflike militêre mag. Amerika het die benadering van geslote grense en oopmarkte. Alle lande is kamptig onafhanklik wat voorheen kolonies was. Hulle kan self politieke besluite neem, maar hulle mag nie die besluit neem om hulle markte toe te maak nie. Die transnationale korporasies het die voorreg om in te beweeg en uit te beweeg soos hulle wil. Die 50.000 transnationale korporasies is unbridled capitalism, is soos ongetuigde perde wat dwars oor die wêreld gelop om winste te maak
en die grond onder hulle voete te vertrap. Hulle is maar net soos Anglo-American hier by ons gemaakt het. So maak transnationale corporaties vandag wereldwijd. So ons het vastgevang in daar die elite samenswering. Die enigste manier wat ons hier die verskrikkelijke armoede, en dit is verskrikkelijk, kan ophef as die ANC regering tot sy sinne kom en in plaas van so ondoeltreffend te wees, in plaas van soveel geld op allerhande weelde te vermors om het op restitusie te besteed, op swart opheffing te besteed, om die swart buurtes van die nodige infrastructuur te voorsien, ordentlike paaie, water enzovoorts, om hierdie vrot swart onderwysstelsel reg te rig, om beter gezondheidsdienste te gee. Jy weet, dit, maar wat is die kanse? Wat is die kanse dat die ANC, wat nou die reg het om 25% van die GDP te bestee, tot sy sinne sal kom en dit so sal bestee, dat daar die swartes, wat die eindelike slagoffers van die eeuw van onreg is, om hulle op te hef. Help. Die kans is zeker nul. No.